Baie welkom by vandag se potgooi. Ons kyk die week na les 8. En vandag se les vir Maandag 19 Augustus se titel is Jesus en kinders. En vandag kyk ons na Markus 10 vers 13 tot 16. Kom ons lees dit. En hulle het kindertjies na hom gebring dat hy hulle kon aanraak en die disippels het die wat hulle gebring het bestraf. Maar toe Jesus dit sien, het hy hulle dit baie kwaalik geneem en vir hulle gesê: "Laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie." En hy het sy arms om hulle geslaan, sy hand op hulle gelê en hulle geseën. In die eerste eeu na Christus was die sterfte syfer van babas en kinders tussen 30 en 50%. Met ander woorde, tot 50% van babas en kinders het gesterf voor hulle volwassenheid kon bereik. Om 'n kind te verloor was sonder twyfel hartverskeurend, maar baie meer algemeen as vandag. Alhoewel, hulle sê dat besnyding van seentjies op die 8ste dag en die eetgewoontes, die Joodse kinders se sterfte syfer nader aan die 30% sou wees. Kinders was oor die hoë sterfte syfer en ook ander redes, was kinders minder waardevol en vervangbaar, baie soos die status van 'n slaaf. Dit was die algemene siening van die samelewing, selfs onder die Jode, aangesien hulle so beïnvloed was by die nasies rondom hulle se gewoontes en sienings. Daarom was dit normale gedrag om kinders weg van 'n rabbi of 'n leier te wil hou. Sy tyd is te waardevol, te kosbaar om aan kinders te bestee. Snaaks. Dit wil voorkom dat ons vandag nog daardie gedrag of verstandhouding toepas. 'n Gemeenskap, 'n kerk, 'n familie, 'n gesin wat hulle kinders minag, gaan hulle kinders verloor. 'n Gemeente wat hulle hulpbronne of die meeste daarvan net aan volwassenes spandeer, is 'n gemeente wat sterwend is. Want die laaste volwassene sal sterf as die enigste lid van die gemeente. Jesus bestraf die wat die kinders verbied om by hom te wees, met 'n harde vernaming. Ons lees vanaf Markus 10 vers 14, maar toe Jesus dit sien, het hy hulle baie kwaalik geneem en vir hulle gesê: "Laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie." En hy sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Word die kinders in jou gemeente gevoed, gekoester en bedien? Hier is 'n gedagte. Hulle is meer opreg en gepas vir die koninkryk van God as enige volwassene kan wees. Beroof ons harde gesigte, hulle vertroue in Jesus en sy liefde. Vader, mag ons Jesus se gesindheid hê, veral waar dit kom by ons kinders. Ons vra u dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het en mag jy 'n heerlike dag geniet. Tot volgende keer. Godsryke seën.